Goeiemôre, good morning. Ek is Arnold Geerts en vandag het ek die voorreg en eer om met 'n besonderse Suid-Afrikaanse sportvrou te gesels wat ons land op indrukwekkende wyse verteenwoordig het in beide cricket en spiesgooi, die Olimpiese spiesgooier Sonet Viljoen-Lou. En ek kan nie genoeg dankie sê dat jy so vroeg opgestaan het. Ek weet jy ry al die pad daar van my deel van die wêreld af, so baie dankie dat jy hier is. Waardeer jou regtig. Ag nee, goeiemôre Arnold, dit is regtig baie lekker om te wees. Ja nee, ek sien lekker uit om lekker te gesels. Dit het vroeg begin, jy was 'n tipiese tomboy wat saam met die seuns gespeel het. Hoe dit gebeur? Ja, jy weet, ek het groot geword met balle en cricketbats en tennisrakette en hockeyballe en seentjies was altyd my beste maatjies op skool gewees. Ek het altyd gespeel, kaalvoetkindjie, kortbroekie, geen rokkies, geen hakke. Dis hoe ek groot geword het. En ek dink die wonderlike voorreg gehad om net vry te kan groot word met al die sport en altyd buite gewees, laat aande buite gespeel, buite rondgehardloop. En die seentjies was altyd my maatjies en ek dink dis hulle wat my so geleer jol het en geleer speel het. En dis waar alles vir my begin het. Maar dis 'n goeie 30 jaar terug. Dit kon nie so maklik gewees het vir 'n meisie om indruk te begin maak onder die seuns toe op daai stadium nie. Was dit moeilik? Ja nee, jy weet, veral daai tyd was cricket vir 'n meisie was heeltemal taboe. Ja. Mense het my snaaks aangekyk as die dogtertjie met die wit broekie en die kraaghempie in die klas inkom saam met die seentjies speel, waar die ander dogtertjies altyd 'n handjie klap gespeel het en toue gespring het, was ek op die veld buite met die seentjies met die cricket. En ek onthou dit so goed, ons het baseball gespeel die dag en dan is die dogtertjies aan die een kant en die seentjies aan die ander kant en my onderwyser het gesê nee, ek moet asseblief kom slaan. En toe slaan ek die bal daar bo oor die dak en toe hardloop ek dink 12 rounders en die meisies cheer net. Die seuns se oor ek net so groot. En toe van daar toe het die afrigter my geroep en gesê nee, ek wil kom cricket oefen die middag saam met die seentjies. En dis ook hoe die spiesgooi begin het, want die onderwyser het gesien jy kan 'n bal gooi. Toe sien hulle daar's iets, maar dit was so jare en toe jy nie deelgeneem nie en toe roep hulle jou weer en toe byt hy behoorlik. Ja, want hulle het altyd geweet ek kan 'n cricketbal baie ver gooi. Ek het hom altyd gegooi van die een kant van die rugbyveld na die ander kant toe. En toe roep hy my die dag toe sê Viljoen, kom hier so, jy moet kan spies gooi want jy het so arm. Sê ek nee, is nie meneer, ek weet nie, ek kry dit nie lekker reg nie. En toe los hulle my toe gaan ek weer aan met my ander sporte en toe graad 10 die dag by die interhuis. Toe sê hy nee, ek moet weer kom probeer want ek sal dit kan regkry. Hulle dink ons al die cricketspelers sal kan spies gooi. En en toe doen ek verspring, hoogspring, spies gooi, alles gedoen. Maar die spiesgooi het toe gebyt en toe vat ek net so 'n paar tree en toe gooi ek 36-9-2. En toe sê hy vir die spiesgooi afrigter, jy kan nou af net kry, ek dink sy kan jou spiesgooier word. Dank Vader dit het gebeur, want uiteindelik 4 Olimpiese spelers, daar is so min atlete op die hele aardbol wat by never mind 3 was, maar 4, dis besonders en dan natuurlik die silwermedalje. Ja, Arnold, ek moet vir jou sê ek is baie trots daarop om 'n 4-malige Olimpiese atleet te kan wees en baie jonk toe ek in Athene was ek 19, my eerste Olimpiese spele, ek onthou dit so goed. Ek neem aan die oogies was so. Oor was net so groot. Toe het ek daar uitgeval in die uitdinne, maar ek het altyd bly deelneem. Toe ek by Beijing toe in 2008 en My mooiste herinneringe is Londen 2012 waar ek wêreldnommer 1 was dat ek in die Olimpiese spele mee aangaan. Almal gedink het ek gaan Olimpiese goud wen en toe eindig ek in daai hartverskeurende 4de plek. Maar dit het my gemaak en baie dinge geleer langs die pad. Wat het jy geleer daaruit? My belangrikste is om nie op te gee op jou droom nie. Ek wou altyd 'n Olimpiese medalje wenner gewees het. En ek het net bly oefen. Ek was baie hartseer, jy weet, baie trane gehuil. Maar soos ek deur my emosies en my trane gewerk het my horisonne weer geskuif en my doelwitte weer weier geword vir Rio. En ja, wow. En toe kom Rio 4 jaar later. Baie mense sou opgegee het, ek dink, want ek was so naby en ja, tog so ver en om 'n Olimpiese medalje met 2 centimeters te verloor, jy weet, ewe skielik is jy in die medaljes volgende oomblik is jy uit. En toe ek in Rio, daar's die mooiste foto waar ek so opkyk na die hemel toe en ek het net gebid asseblief, liewe Jesus, laat dit net nie weer gebeur nie, want ons was 7 wat 64 gegooi daai aand. En dan tel jy hulle so af, en tel jy tot daar 4 oor was. Toe weet ek, en ek het onthou net die pool het so gekom en ek het net so uit die kant van my oog uit gesien, daar gaan haar spies. En hy het geland en ek het net gedink, o, jene, dit is baie naby. Of sy het my gewen en toe wen ek die silwer. Ja.
Ek wil 'n vergelyking tref tussen cricket en spiesgooi, want dis baie om bal te gooi, selfs om te kof en te bowl. Die aksie is as dit ware dieselfde. Hoe sien jy dit? Ja, die paltjiewagter sê altyd sê nee, dit is nie 'n spies nie. Wat ek gooi hy was is 'n bullet in, maar die aksie is van baie dieselfde. Maar dit is vir my baie lekker. Of ek nou 'n spies gegooi het of ek 'n bal gegooi het, dit kom natuurlik. Ek dink omdat ek klein tyd daai aksie geleer het, was die spies maklik, die cricket is dieselfde. So die aksie verskil nie regtig vir my nie. Die bal ook, as ek bal dan sê ek vir my ek gooi spies. Want jy weet dit is so inherent, so deel van my DNA, daai aksie. Maar nee, is baie lekker. Kom ons gesels cricket. Dit was 'n goeie paar seisoene vir jou na jou terugkeer. Engeland gespeel. Ek het 'n onderhoud met jou gesien waar jy regtig gelyk het of jy blom selfs in daai weer. Wat lê vir jou voor vir die res van die seisoen, want nou dat jy by die manne oorkant die jukskei is? Ja, jy sê Arnold, dit was baie lekker geweest. Ek het vir Wimbledon gespeel, Wimbledon Cricket Club. Elke dag met so groen BMX gery. Ons Suid-Afrikaners is baie taai, jy weet, die ponde is baie duur en my familie wat in Engeland was, ek het gesê asseblief kan ek net 'n fiets kry want jy weet dit is net te duur in die trein en die goeders en so gery dan elke dag dan ry ek verby die Wimbledon bane met die tennis. Ja, baie lekker daar gespeel. Ek het afgerig, bestuur, daar klomp goed gedoen. En nou begin ons seisoen die naweek teen die Dolphins. Die Lions speel op die Wanderers op die Bullring. Sien baie uit. Ek dink ons het 'n baie sterk spannetjie. Ons is die verdedigende kampioene in die 50 formaat, so ek dink die spanne gaan vir ons kom. Laaste dingetjie, redelik vinnig. Wat is iets wat bitter min mense van Sonet weet? Wel, baie min mense weet, ek het ongelooflik energie. Ek dink dis duidelik hoor. Ja, ek dink ek is 'n baie spontane mens, baie liefdevolle mens, baie sagge aard. Maar dis soos die lammetjie en die wolf. Ja, so. Baie. So lekker om met jou te kon gesels. Ek kon vir ure nog meer met jou gesels, want ek is so jammer ons het nie meer tyd nie. Maar dis eintlik al vir jou sport. Nou voel ek so effens asof ek terug is op skool, want soos al altyd gesê het, ons gaan nou van sport af na kultuur toe, my ou seun. Ons bespreek die Hertzogprys en die film Finding Optal en Nadine kom gesels oor haar nuwe musiekvideo. Dis net hier op Goeiemôre, Good Morning.